Nou maar eet. Wat maak jy daar? Ek eet ontbyt, purity, pere en yoghurt, my gunsteling. Ai, Henry, denk jy nie 'n volwasse man soos jy moet al vaste kos eet nie? Iets soos 'n stukkie vleis wat jy die nodige krag en sterkte vir die lewe gee nie? Ek dink beslis so. En dit laat my ook sommer nou dink aan ons geloofsreis. Dit kan so maklik gebeur dat ons op ons geloofspad ook net by purity bly en nooit volwasse Christen gelowiges word nie, nooit by daai lekker stuk steak uitkom nie. En dit is juis hoekom die Ronde Kerk die R12 reeks aanbied van die 27ste Julie af, juis om gelowiges op hulle geloofsreis te help om by daai plek uit te kom waar jy volwasse in die geloof raak. Nou sê jy bietjie vir my, hierdie R12 reeks waarvan jy praat, wat behels dit alles? Die R12 reeks fokus op verhoudings, Christen verhoudings en disippelskap en dit gebruik Romeine 12 vers vir vers om Christen gelowiges te help om juis volwasse te raak in die geloof, juis die purity so bietjie een kant te skuif en by die stuk steek in geloof te kom. Oké, okay, met ander woorde, as ek reg verstaan, dan kan ons regtig almal uitnooi van nuwe gelowiges, ou gelowiges wat 'n bietjie vasgeval het en selfs mense wat regtig 'n nabye intieme verhouding met God het om deel te wees van hierdie R12 reeks. Ja, Mariet, hierdie reeks is vir almal, kinders, tieners, dwars deur tot by die senior lidmate. Daar's regtig nie een enkele mens wat nie gaan baat vind by hierdie reeks nie. En sê bietjie vir my, maar hoe raak 'n mens betrokke by hierdie reeks? Hierdie reeks is vir klein groepe, so bestaande selgroepe of klein groepe kan net outomaties inskakel. En as mens nog nie by 'n selgroep ingeskakel het nie, gaan die kerkkantoor vir 'n mens help om by die geskikte selgroep in te skakel. Daar is materiaal betrokke wat ons van 27 Julie af by die kerk beskikbaar gaan hê teen R40. Vir 'n werkboek, elke individu sal dit goed wees as hy of sy 'n werkboek het en daar's ook DVD's beskikbaar, maar net een per klein groep of per selgroep. Daar sal ook twee groepe by die kerk aangebied word, woensdaeoggende 10:00 en donderdaeaande 6:30. So ons wil regtig elkeen uitnooi om betrokke te raak om vir hierdie 4 weke van die reeks deel te raak van hierdie R12 gemeentereeks. Ja, ek is nou sommer opgewonde en ook klaar met purity. Van nou af net vaste kos vir my en ook in die geloof.